Goeiedag aan alle AfriForum se lede en ondersteuners hier aan die begin van 2024. Nou, dit is nie nuwe nuus dat daar groot uitdagings in die land is nie. Ons weet van die agteruitgang op vele terreine. Maar die goeie nuus is dat daar wel iets aan gedoen kan word. Aan die een kant weet ons daar's 'n verkiesing wat voorlê, wat natuurlik baie belangrik is. Daarom doen ons 'n beroep op ons lede en ondersteuners om te stem vir die opposisieparty van hulle keuse. Maar wat ons ook moet besef is dat om te stem nie alleen genoeg is nie. Want ons sit nie net met 'n regeringsprobleem nie, ons sit met 'n bedelingsprobleem. Die sentralistiese bedeling wat ons het groot skade aangerig. Wanneer jy 'n onbekwame en korrupte regering het wat op nasionale vlak die instellings vernietig en ons is afhanklik daarvan, dan voel ons dit tot op plaaslike vlak. Elkeen van ons weet as haar beerdkrag is, kom dit tot in jou huis en beleef jy dit daar. Daarom het ons ook 'n bedelingsverandering nodig. En vir daardie bedelingsverandering gaan ons nie, het ons nie in die verlede nie, gaan ons ook nie in 2024 vir die ANC toestemming vra om 'n bedelingsverandering teweeg te bring nie. Ons gaan dit dood eenvoudig doen deur op plaaslike vlak die hande wat die Here aan ons eie arms gegee het, die verstand wat ons gekry het en die roeping wat ons gekry het te gebruik om van onder af selfstandige gemeenskappe te bou. Gemeenskappe moet tot op die laagste vlak beheer kan neem en besluitneming te hê oor dinge wat hulle direk raak. Daarom gaan ons voort om in 2024 ons netwerk van 169 buurtwagte uit te brei om saam met ons meer as 10.000 veiligheidsvrywilligers beheer te neem oor ons veiligheid in ons eie gemeenskappe. Ons hoef nie Bekkie Cele se toestemming te vra nie. Ons 165 takke gaan in samewerking met ander gemeenskapsinstellings voort om binne ons gemeenskappe planne te maak om paaie te herstel, om vullis te verwyder, om te kyk na alternatiewe planne vir elektrisiteit en watervoorsiening. En dit doen ons reeds en ons gaan versnel. 2024 gaan ook die jaar wees waar ons eie selfstandigheidsdienssentrum tot stand gaan bring van waar ons dienste kan lewer en so neem ons beheer oor ons eie gemeenskappe om vir ons kinders en nageslag 'n toekoms te skep. En die wonderlike is dat AfriForum nie alleen hiermee besig is nie, ons is deel van die solidariteitsbeweging waar ons met hierdie ons sal self benadering op 'n klomp terreine beheer neem oor ons eie toekoms. Nou met al hierdie dinge wat ek noem, is daar rede om positief te wees. Daar is hoop. Ons toekoms lê nie in die hande van 'n korrupte ANC-regering nie, dit lê in ons eie gemeenskap se hande. En dankie dat jy AfriForum ondersteun, want daardie steun en jou betrokkenheid maak dit moontlik dat ons self 'n toekoms kan skep. En dan ten slotte wil ek vir jou en jou gesin en jou geliefdes 'n voorspoedige 2024 toewens. Kom ons koester mekaar, want baie belangrik, die kern van alles wat ons wil doen is gesonde gesinne, gesonde families en dan bou ons dit op na gesonde gemeenskappe toe en dan ook vir ons kultuurgemeenskap wat ons is 'n paar honderd jaar hier en ons is hier om te bly. Dankie vir jou hulp om seker te maak dat dit moontlik is.